Dit is woensdagavond en woensdagavond kuier ons om die woord van die Here en wil ek regtig vanavond een beetje met jou praat oor wat gebeur op die oomblik in die wereld met die koninkryke en wat gaan aan in Amerika, die Europese Unie, sowel as in Noord-Afrika en die Midde-Ooste en natuurlijk ook lande soos Rusland en ander. Maar ek het net eers gou saak om af te handel en dit is om vir Dirk te antwoord op sy vraag wat hy gehad het oor die feit dat ons praat van Christus sy geboorte as 4 na Christus. Dirk, die antwoord is eintlik, omdat daar een tekst is, hier so in Matteus 2 vers 19, wat sê, en na die dood van Herodes, het daar een engel van die Here in een droom aan Jozef in Egypte verskyn. So, die jaar 4 na Christus word gegee en is opgeteken deur verskeie historiese bronne. So, in ander woorde, dit is een feit uit die geskiedenis uit, dat die datum word gegee, dat hy op daai stadium, of dat hy in 4 na Christus oorlede is, en daarvoor weet ons, dit kan nie later as daai datum wees, so wat ten minste 4 jaar vroeger is, en dit is waar die verwarring baie keer kom in die jaartal, is traditioneel, word deur die Gregoriaanse kalender aangegee as die datum van voor Christus en na Christus. So wat ons hier te doen het, is dat die Gregoriaanse kalender sy datum verskil, daar so met ander kalenders en van daar die discrepantie van 4 na Christus. So wat ons wel weet is dat Jesus kon nie na dit gebore gewees het nie, omdat ons lees uit hoofstuk 2 van hoe Herodes probeer het om Jesus dood te maak toe hy gebore is in Bethlehem, hoe sy ouers met hom gevlug het na Egypte toe. Maar dit nou daar gelaat, jy kom druk gewoonlik by my koffie aan die kantoor, want jy help my altyd met die ontwikkeling van die kleerbiljette wat ons vir mense gee. So ek nooi vir jou om sit en gesels met my oor die siviele kalender van die Jode, sowel as die heilige kalender en die Gregoriaanse kalender, want dit is eintlik 'n hele gesprek op sy eie. Ons het gesê dat ons gaan vanaand gesels rondom die onderwerp Amerika in eindtyd. Het Amerika 'n rol te speel in eindtyd? En ek het doelbewuslik so ook in die bekendstelling van vanaand, het ek gevra, het Amerika enigszins 'n rol te speel in die eindtyd? En daar was verskeie mense wat, moet ek nou vir jou sê, opmerkings gemaak het op die internet rondom dit, en daar is baie persepsies by baie verskillende mense, en ek kan dit verstaan, maar ongelukkig wat ons nie in hierdie program doen, wat sê die Bybel saam met Raymond Lombard, is ons gaan nie bespiegel nie. In ander woorde, ons gaan nie ons besig hou met duimsuig, thumbsucking, dit is nie die doelwit van hierdie gesprekke nie. Wat ons wil doen is, ons wil so noukeurig as moontlik en so naby as moontlik bly aan die woord van die Here sonder om enigszins van daar af weg te wyk. So, daar sal baie goed gesê word. Ek het altyd gesê, my leermeester het dit ook gesê, Dr. Verstaring, as goeie vriende wat ek ken het in die bedryf ook, soos Dr. Gert Horak en manne wat ek mee saam groot geword het, die Van Eyks van hierdie wêreld, goeie godsmanne met 'n wonderlike geskiedenis in die woord, en baie van hulle het baie keer gesê, as jy iets aanhaal, dan sê jy in konteks en verband, en so nou wil ek nou vir jou sê, wat ons ook al oor praat in die Bybel, kom ons bly in konteks en verband. Ek bedoel, ek kan vir jou enigiets uit die Bybel uit bewys, buite konteks en verband, vir argumentsonthalwe, ek kan vir jou sê, God is dood. Die Bybel sê, God is dood. Nou, as jy het nog nooit gelees het nie, dan het jy nog die Psalm 10 gelees nie, en as meer as een Psalm wat het sê, maar bedoel, daar staan in Psalm 10, God is dood. Ja, omdat ek net een stikkie sinsnede van die tekst aangehaal het, die tekst sê eintlik, die dwaas sê in sy hart, God is dood. So ek kan enigiets in die Bybel sê, deur dit uit verband uit te ruk. So dit kan ek en jy nie doen, want die Bybel is ook nie 'n toverboek nie. Ons kan nie met die Bybel omgaan, en dit die kraak gebruik, omdat ons het een of ander opinie nie. Ons moet verantwoordelik met die Bybel omgaan, en soos wat ons lees ook in Timoteus, dat ons die woord van die waarheid regsny, ortomeum, ander woorde soos 'n skietloot, soos 'n bouer, as hy 'n huis bou, en hy wil hê dat die muur moet loodreg afkom, dan sal hy bo 'n skietloot vasmaak met 'n vislyn, en dan hang daar gewiggie. En dan natuurlik, as hy doodstil hang, dan het jy 'n absolute reguit lyn. En dis wat die Bybel vir ons sê,
dat stel jou beproef as 'n werker voor God, wat om nie skaam nie, wat die woord van die waarheid reg sny. So, nou hier is 'n baie belangrike ding, wanneer ons nou gaan praat oor Amerika se rol in die eindtyd en oor volkele se rol, ons wil na die woord van die Here toe gaan. Daar's natuurlik baie goed op die internet en daar's baie goed wat gepubliseer is en daar's ook baie boeke. En moet ook nou by sê, baie mense maak baie geld uit al die boeke uit wat hulle skryf, weens die liggeloofigheid van baie gelowiges. En natuurlik is dit natuurlik 'n baie gevaarlike ding. Maar as ons praat van Amerika se rol in die eindtyd, natuurlik het elke volk 'n rol te speel. Ek bedoel, ons kan maar net gaan kyk wat staan hierso in Handelinge. In Handelinge 17 vers 26 staan daar dat God, hy het uit een bloed, ek lees nou vers 26 van Handelinge 17, al die nasies van die mensdom gemaak om oor die hele aarde te woon, terwyl hy vooraf bepaalde tye in die grense van hulle woonplek vasgestel het. So elke volk en elke taal en elke nasie behoort aan die Here. Hy het hulle almal gemaak. En lees ons ook in Openbaring 5, waar die lied gesing word deur die verlostes, wat sê, U is waardig om die boek oop te maak, want U het ons gekoop met U bloed uit elke stam, taal, volk en nasie. Ek sien Robert Johnson, 'n vriend van my, daar van Frans Kraal, Gansbaai, hy vra chapter and verse as die basis. Ek het ons gesê, dit is daar in Matteus hoofstuk 2, Robert, Matteus hoofstuk 2, en dit is vers 19, wat aandui die dood van Herodes, en dit word natuurlik in die geskiedkundige geskrifte, as baie geskiedkundige geskrifte, wat dit dan ook bewys, soos wat ons baie bewys in die geskiedenis het. Maar terug na Amerika se rol in die eindtyd, ek dink dit is belangrik, as ons kyk wat vandag in die wêreld gebeur, baie mense sien Amerika as die waghond of die polisieman van die wêreld, en ek dink nie dit is sommer maar net vir daai rede nie, ek bedoel, Amerika is 'n baie groot faktor op die oomblik in wêreld profesie, in wêreldgeskiedenis, as mense dit so wil sien, maar ek bedoel, want hoekom sê ek dit? Natuurlik, want dink 'n bietjie vir jouself oor die volgende. Kom ons vra onsself die vraag af. Watter nasie op aarde stuur die meeste sendelinge in die hele wêreld om mense na Jesus toe te bring, siele tot bekering te bring, na die onbereikte volke groepe van hierdie aarde? En ek was 'n paar jaar terug in Chikoui gewees in Pretoria, en ek praat nou van 1996, 95, 96. Toe was daar 7500 onbereikte volke groepe, nasies en tale. Vandag praat ons van 2500. So ons het reeds 5000 van 1995, 96 tot nou toe. Ons praat van 25 jaar dat ons oor die 5000 bereik, en daar is nog plus minus 2400, 2500 etniese groepe. As ons praat van Matteus 24 vers 15, vers 14, ethnos, waar Jesus dan ook sê in dat wat die einde van die tyd betref, maak Jesus hierdie stelling wanneer hy sê en hierdie evangelie van die koninkryk sal verkondig word in die hele wêreld tot 'n getuienis vir al die nasies, en dan sal die einde kom, wat ook ethnos insluit. Dit wil sê kleinere bevolkingsgroepe. So ons is nog nie klaar met die werk nie. Maar hier is Amerika. Kyk, dink net vir 'n oomblik daaroor. Amerika speel op die oomblik 'n geweldige rol in die wêreld. Hoekom? As jy dink na die Tweede Wêreldoorlog, vandag sal dit baie meer, is daar meer as 1800 sendingorganisasies wat van stapel gestuur is deur Amerikaners, wat sendingwerk oor die hele wêreld gepromoveer het. En het jy geweet dat Amerika het meer as 350.000 sendelinge die wêreld ingestuur? Ek bedoel, vandag kyk ons nader na 'n getal toe van amper 500.000. So jy kan nie dink dat hulle 'n geweldige rol te speel het om die koninkryk van Jesus oor die hele aarde te verbrei. As ons kyk na 'n wêreld van 193 lande, en dat ons nog 'n klomp eilande ook, as ons na so 'n groot wêreld kyk, en jy kyk na 'n land soos Amerika, dan het ons baie dank aan die Amerikaners verskuldig. Ek bedoel, geld gewys, finansies, ek dink nie daar is 'n land op aarde, daar is geen land op aarde, wat meer geld
instuur in die sendingveld en wat sendelinge onderhou en sendingorganisaties wat gedra word om die koninkryk van Jesus uit te brei oor die hele aarde as Amerika. So vir daai rede is ons baie dankbaar teenoor die Here vir 'n land soos Amerika. Ek bedoel, ek myself gaan gereeld so toe vir vergaderings en omdat ek deel is van Church of God Hope Missions Africa Council en ook die Afrika direkteur is vir evangelisasie en kerkplanting van Church of God Hope Missions Afrika met 'n appointment van Cleveland, Tennessee en ons kerk, die Church of God wereldwijd, is in 184 lande van die wereld. En dit is my voorreg om met hierdie Amerikaanse broeders oor die hele wereld te werk. En ek werk met baie Amerikaanse broeders, Ronnie Hipperly en baie ander, Jack en vele ander wat al saam met my deur baie lande gereis het van die wereld en saam met my in die koninkryk gearbeid. So, eerstens wil ek net dit sê, Amerika, die Here gebruik Amerika in 'n baie, baie sterk en 'n groot mate om die evangelie te verbrei oor die hele wereld. Dan is daar 'n tweede ding wat ek onder jou aandag wil bring as ons oor Amerika praat. Amerika word beskou as 'n vriend van die Joodse volk Israel. Ek bedoel, so gauw soos verlede jaar, het jy gesien wat het Donald Trump gedoen? Die van julle wat nie weet nie, ek dink baie van julle weet het, maar sy skoonseun is 'n Jood. 'N Jood is getroud met sy dogter. En dit is Donald Trump, die Amerikaanse president, wat verlede jaar het 'n dokument geteken, dat die ambassade geskei word van Tel Aviv na Jerusalem toe. Dit het baie groot opspraak in die wêreld veroorsaak. Ek dink jy het daarvan kennis geneem. En baie lande het ook Amerika gevolg. En moet ek eerlikwaar vir jou sê, die feit dat baie lande Amerika se voorbeeld volg, het die Arabiese wêreld absoluut die hoenders in. En daar is baie ongelukkigheid gewees oor die wêreld, ook in baie ander lande van die wêreld. Want onthou, die feit dat die ambassades van 'n land, as dit in die hoofstad van die land gevestig is, dan erken hulle daai volk en daai land. So Amerika het Israel erken as die volk in die land van Israel, die land van Abraham, Isaac en Jakob. En as jy daaroor nadink, dan besef jy skielik, baie mense sit regop, want nog nooit het dit gebeur in 2000 jaar. Ons praat van voor ons eie oë. Onthou in 1948, op die 14de Mei, het Israel weer as 'n staat, of is Israel as 'n staat gevestig. Toe die eerste minister Benjamin, toe hy die verklaring gedoen het, en gesê het dat die land is nou weer 'n volk op sy eie. Dit het natuurlik oorlog veroorsaak, die Sesdaagse Oorlog, 1967, ook in 1972, en alles wat gebeur het met die aanvalle van die Arabiese volke om Israel, maar die Here het sy volk bewaar. En hulle is daar tot vandag toe. Maar die feit dat die ambassade skuif na Jerusalem toe, Jerusalem die stad van die lewende God, dis geweldig, want laat ek het nou vir jou sê, dit het nie gebeur in wêreldgeskiedenis dat lande dit gedoen het nie. Dis die eerste in ons tyd, en ek bedoel, dit het 'n paar maande gelede, het dit begin uitspeel op die wêreldtoneel. Want jy sien, Amerika, daar is ook baie Jode in Amerika. Daar is 'n paar miljoen Jode in Amerika, en daar is ook baie Messiaanse Jode in Amerika. So Amerika is 'n vriend van Israel. En die Bybel is toch baie duidelik, as ek jou vergeet oor Jerusalem, laat my tong in sy verhemelte aankleef. So wat ons hier sien, baie, baie, baie duidelik, kan duidelik sien, is dat ek en jy kan nie ruimte maak of probeer om antisemitisme, jodehaat aan te blaas nie. Want ek bedoel, die Bybel is toch baie duidelik rondom dit, en sien ons hier so in Genesis, hoofstuk 12, waar die Here sê, ek sal seën diegene wat jou seën, en ek sal vervloek diegene wat jou vervloek, sê die Here vir die volk, vir hulle wat teenoor die volk van Israel, die nageslag van Abraham, Isaac en Jakob gaan optree. So, die volke wat Israel seën, ons sien dat die Here seën ook daai volke. En vir daai rede is Amerika ook 'n baie geseënde volk, want onthou, Amerika, toe Amerika oor die 500 jaar
ontdek is deur Christopher Columbus. En ek bedoel, hy het ook maar uit Europa, hy het net soos ons voorsate, net oor die 300 jaar, 350 jaar plus gelede, gekom het met die skepe na die Kaap die Goeie Hoop, toe hulle gevlug het in die tyd van vervolging tydens die inquisitie en dinge wat daarna gebeur het, selfs ook, as jy dink, die Franse Huguenote en al die vervolging wat onder Christene was, het baie van hulle gekom na Afrika toe, en het hulle gekom met skepe hier na Kaapstad toe, en het is een baie goeie ding, want die evangelie het vir die eerste keer in die wereldse geskiedenis, hier die evangelie van Jesus Christus, Suid-Afrika so bereik, en die lande om ons in Suider-Afrika, maar wat Amerika betref, toe Christopher Columbus en die manne oorgegaan het, oor die Atlantiese Oseaan, het hulle natuurlijk Amerika ontdek, die Amerikas, soos wat het ook bekend staan, en Amerika is gebouw op die constitutie van die Bijbel. En dit was die, soos hulle praat van the Founding Fathers, die Founding Fathers het gesê dat ons constitutie is die Bijbel. En daarom, as jy denk vir 500 jaar, is hier die land, een baie, baie geseënde land, in ons geschiedenis, kan ons dit sien, en selfs tot vandag toe. En die rede vir die Amerikaanse ondersteuning vir Israel, word maar allerweer beskou, dat het baie te doen het met die Joodse Christen erfenis. Want jy sien, dit is nou maar net so, as jy die Bijbel lief het, dan het jy die volk van die Here lief. En as jy die volk van die Here lief het, is het omdat jy Israel lief het. Want Israel is nog steeds die nageslag van Abraham, Isaac en Jacob. Ek sien net een vraag ingekom, ek wil net gauw die inval. Frank vraag vir my, when Jesus returns, he will desperate the nations from, or separate, Frank, the nations from each other, the sheep from the goat. If the Antichrist is a world dictator, then how is it possible that there will be sheep nations? Baie, baie goeie vraag. Kom ek antwoord net eens goeie vraag, voordat ek verder gaan in my gesprek oor Amerika. Daai, the sheep and the goat nations, waarvan jy nou praat, lees jy van in Matteus 25. En daai scheiding van, dat die Here sê, hy gaan die boknasies en die skaapnasies van mekaar skei. Dit gebeur aan die einde van die 7 jaar groot verdrukking. The 7-year tribulation. Only at the end. Eers op die einde van die 7 jaar groot verdrukking. Nou, die saak staan so. As die wegraping nou sal plaasvind, en dit is nou net hypothetis, maar kom ons sê die wegraping vind vanaand plaas, dan breek die 7 jaar groot verdrukking aan. Met die aanbreek van die 7 jaar groot verdrukking, gaan natuurlijk die antichrist en die valse profeet hulle verskyning maak, en sal in die middel van die groot verdrukking die 666, Openbaring 13, ook geïmplementeer word. Nou, die nasies wat anti-Israel is, as jy bijvoorbeeld dink aan jou Noord-Afrika lande, jou Moslem lande, die Arabiese volke, omdat hulle teen Israel is, omdat hulle glo in die Koran sê, dat God die verbond gesluit met Abraham en Ismael, nie met Abraham en Isaac nie, so het hulle dit teen die volk van Israel en wil hulle eintlik vernietig uit hulle land uit, hulle tot niet maak, so dat hulle ook daai land kan beset. Maar het kan nie gebeur nie, want God het aan Abraham, Isaac en Jacob, het God het met 'n verbond gegee, nie net met 'n belofte nie, maar het ook bevestig met 'n verbond. En hier is die saak, daai nasies, wat onder die antichrist, nou praat ons van al die volkere van Europa, grotendeels, in EEG-lande, vooral Suid-Europa, en dan die Midde-Oosterse volke, en dan jou Noord-Afrika, ek praat van Marokko, Tunesië, Algerië, Libië, Egypte, en dan praat ons van Saudi-Arabië, en dan praat ons van lande soos Turkije, en dan moet ons verder gaan kyk, as jy praat van die stanlande, ons praat van Turkmenistan, ons praat van Afghanistan, ons praat van Pakistan en Oezbekistan, en jy praat van Rusland, en ook van lande soos Irak, Iran, en al die ander lande, hulle gaan allemaal onder die mag van die antichrist wees, want dit is ons die diere koninkryke van die herleefde Romeinse Ryk. So al die nasies van die herleefde Romeinse Ryk, dit sluit in die volkere
van die Babyloniese Rijk, Medo-Persiese Rijk, Griekse Rijk, Romeinse Rijk, plus die landen wat nog gaan bijkomen onder die macht van die Antichrist. Want Daniel 11 sê, hy gaan ook met die noorde, wat Rusland is, en ook met die ooste, nou beweeg ons verder naar India, naar China toe, die landen wat hom, vir hom gaan probleme skep vir die Antichrist aan die einde van die Sidaagood verdrukking, hy gaan met groot woede tegen hulle uittrek, volgens die profesie van Daniel hoofstuk 11, en dan gaan hy hulle saam met hom bring in die land van Israel. En as hy hulle inbring in die land van Israel, dan wat daar gaan plaasvind in die land van Israel, is dat die nasies wat bijeenkom, is die boknasies. Dit is nasies wat teen Israel is. Die skaapnasies is of pro-Israel of neutraal. En as ek sê dat hulle is neutraal, dan bedoel ons dat hulle gaan nie veg saam met die antichrist om Israel te verdelg ten tye van wanneer die slag van Armageddon in die wereld gaan plaasvind nie. Wat gaan gebeur aan die einde van die 7 jaar groot verdrukking. So die lande, al die lande van die wereld, wat saam met die antichrist gaan kom om Israel te verdelg, dit is die boknasies. Volgens Matteus 25 sê die Here ook sê, dat hulle opgetree het oor sy volk. Die skaapnasies is nasies wat nie gaan meedeel, hulle gaan nie meelopers wees, hulle gaan nie saam met die antichrist poog om Israel van die aardbol te verdelg. En so die lande sal die skaapnasies wees, wat beteken, hulle sal, wanneer Jesus vir die slag van Armageddon kom, wat ons sien in Openbaring hoofstuk 19, van vers 11 af tot vers 20, dan gaan hy al die boknasies vernietig. Al die nasies gaan tot niet wees. Hulle gaan wees in Edom, hulle gaan wees in die Kedron-vallei, en hulle gaan wees in die vallei van Jesreel, in die noordelike deel van Israel, waar die groot, ou, traditionele slagveld van Israel is. So wanneer Jesus die nasies verslaan het, ek bedoel Openbaring 14 sê van ons die laaste vers, dat die bloed gaan 200 myl, ons praat van 360 kilometer, tot by die tooms van een paard, jy praat van 1,5 meter hoog, vir 360 kilometer, 1,5 meter hoog, gaan al die bloed vloei van al die boknasies, miljoene, der miljoene volke nasies en tale, gaan saamtrek om Israel te verdelg. Dus kom die Eufraatrivier gaan ook geslaan word, en hy gaan droog word soos 'n bedding, en dan gaan al die nasies oorkom. Het is interessant dat hy word ook droog, want die Bybel sê vir ons in Openbaring 11, dat wanneer die twee getuies kom, dan gaan hy ook die hemel toesluit, dat het nie reën vir 3,5 jaar, net soos Elia dit gedoen het, dat hy kom weer terug. En hy het nooit sy streke verander nie, hy gaan weer, dat daar vir 3,5 jaar nie reën val in die koninkryk van die antichrist, want Openbaring 16 praat van die koninkryk van die dier. So, as ons praat van die koninkryk van die dier, dan is dit al hierdie volke. So, jy praat van seker ten minste tussen 20 en 30 Europese lande. Jy praat van Noord-Afrika, jy praat van na die ooste toe. Al die lande gaan allemaal saamkom. Dit is jou boknasies. En hulle sal kom met een doel, en dit is om Israel te verdelg. En wanneer Jesus kom, gaan die skaapnasies, wat nie gesterf het, met die slag van Armageddon, maar die geweldige oorlog wat kom, hulle gaan die voorreg hê om die 1000 jaar vrede reik. En jy lees in Openbaring 20, 6 keer die woord 1000 jaar. Millennium. Dit is die vredesryk. Die Ou Testament praat baie oor die vredesryk, maar nêrens in die Ou Testament, Frank, nêrens in die Ou Testament, lees jy hoe lank die vrederyk van die Messias is nie. Dit word eers geopenbaar in die laaste boek van die Bybel, in die boek Openbaring, waar ons 6 keer verneem, dat die ryk gaan 1000 jaar wees, en dan gaan die skaapnasies geleentheid kry, en lees ons dat die Bybel sê, hulle sal die slip van die Joodse man gryp, en sê ons hoor, dat julle Messias, julle koning is in Jerusalem, en ons wil saam met julle na Jerusalem toe gaan. So dit is wat daar gaan gebeur, en so jou tweede deel van jou vraag is, if the Antichrist is a world dictator, then hy gaan nooit 'n werelddiktator wees nie. Dit sê ons ook nie. Hy gaan poog. Jy moet een ding verstaan. Die eerste 3,5 jaar van die groot verdrukking, die eerste 3,5 jaar, poog die antichrist volgens Daniel 7, wanneer 'n klein horingkie uitkom, sê Daniel 7, gaan hy drie konings omverwerp.
dan gaan die ander hulle mag aan hom gee, Openbaring hoofstuk 17. So wanneer al die ander hulle mag aan die antichrist gaan gee, dit gaan natuurlijk nou beteken dat sy koninkryk word dan nou gevestig. Maar sy koninkryk is nie 'n wêreldkoninkryk nie. Sy koninkryk is maar hoofsaaklik Europa, die Midde-Ooste, Noord-Afrika, en dan strek het so ver soos noord na Rusland toe, en verder aan na verby Pakistan, Afghanistan, rigting van Indië, en selfs so ver as China. So, hy gaan sy koninkryk uitbreng, maar die antichrist gaan nooit oor die hele wêreld regeer. Dit is onmoontlik. Niemand kan in 'n paar jaar 'n wêrelddiktator word nie. Ja, hy gaan poog om dit te doen, maar God dank, dit gaan nie so wees nie, want as het so was, dan sou daar geen skaapnasies gewees het. So die skaapnasies, hulle sal die voorreg hê om dan die evangelie te hoor in die 1000 jaar vrederyk, want die jode gaan die evangeliste wees in die hele 1000 jaar vrederyk. Hier is 'n vraag van Charlotte, en Charlotte vra, waar staan Suid-Afrika ten opsigte van Israel? Ek wens dat Suid-Afrika het 'n ander houding, en ek sou so graag wou gehad het dat Suid-Afrika se leierskap 'n ander houding teenoor Israel sou inneem. Maar ongelukkig het hulle nie baie ooggare vir Israel nie. Daar is nie 'n baie baie gesonde verhouding op hierdie stadium nie. En ek dink hulle word ook maar beïnvloed deur ander partye, bevolkingsgroepe wat anti-Israel is, en want jy sien 'n leierskap wat godvreesend is, wat die God van Israel liefhet, wat die Here Jesus vrees. Hulle sal 'n liefde vir die volk Israel hê. En hulle sal 'n passie hê vir God se kinders. En dit is waar dat Israel is 'n onbekeerde staat, en ek dink miskien moet ons dit net sê vir wat dit is. Daar is maar bitter min Jode vandag in Israel wat die Here liefhet en wat die Here vrees, soos dat ons weet dat Christene dit doen. Ons praat maar van 30.000 messiaanse Jode. Ons praat maar van 30.000 in die land Israel. Natuurlik is daar baie meer in die wêreld, maar ek praat van die land Israel, is daar maar net 30.000. En verder is Israel 'n sosiale staat, en so, daar is natuurlik ook orthodoxe Jode, en daar is 'n baie sterk contingent van hulle, maar die oorgrote meerderheid van die volk, of laat ek het so stel, Israel as 'n volk is in 'n onbekeerde staat. Nou, as jy my vra, my houding teenoor hulle, Romeine verklaar en sê, wat die uitverkiesing betref, is hulle bemindes ter wille van die vaders. Dit is Abraham die vaders, dis die aartsvaders, Abraham, Isaac en Jacob, die 12 stamme van Israel. Maar wat die evangelie betref, sal hulle vyande, want hulle aanvaar nie Jesus nou as hulle saligmaker nie. So ons het hierdie gedeelde gevoelens in ons. Natuurlik weet ons hulle is die volk van die Here, sal altyd die nageslag van Abraham, Isaac en Jacob wees. Die goeie nuus is dat Romeine 11 vers 26 en 27 leer vir ons dat die hele volk Israel gaan tot bekering kom op een dag. Want daar staan mos, Paulus sê, broeders, ek wil nie hê dat julle eie wys mag wees, dat julle hierdie verborgenheid nie weet nie, dat julle nie eie wys sal wees nie, maar dat die verharding, God verhard hom, teen Israel, net ten dele is, totdat die volheid van die heidene ingegaan het. En dan sal die hele Israel gered word. So, maar dit gaan eers gebeur volgens Sagaria, wanneer Jesus verskyn vir die slag van Armageddon uit die hemel uit op sy perd, en hulle roep tot God in 'n desperaatheid, want die antichrist gaan hulle van die aardbodem afvee, dan en dan alleen sal die hele volk op een dag tot bekering kom, en daar staan ook in Sagaria, en hulle sal ween in geslagte, een geslag na die ander geslag, gaan die Here se aangesig soek en gaan ween. Ek wil sommer die tekst ek wil hier so vir jou gee, waar hy verduidelik, en hy sê in Sagaria hoofstuk 10, hoofstuk 12, hy sê, maar oor die huis van Dawid en oor die inwoners van Jerusalem, dis vers 10, sal ek uitgie die gees van genade en smeek, en hulle sal opsien na my, vir wie hulle deurbore, en hulle sal oor hom rouklag, soos 'n mens rouklag oor die enigste seun, en bitterlik oor hom ween, soos oor 'n eersgebore kind. In die dag sal die rouklag groot wees in Jerusalem, luister mooi, soos die rouklag van Hadad Rimmel in die laagte van Megido.
So hier lees ons, dit is by die slag van Armageddon, in die laagte van Megiddo. Dit is eerst wanneer die slag van Armageddon kom, want die Here sê wanneer hulle teen Jerusalem aankom. So dan en dan alleen gaan hierdie ding uitspeel in wêreldgeskiedenis. Wat Suid-Afrika betref, ek dink op hierdie stadium is ons, word ons beskou as 'n neutrale land. Ek beskou ons op die oomblik as 'n neutrale land. Ons gaan nie teen Israel veg nie. Ons gaan nie teen Israel oorlog maak nie. En ek wil ook vir jou sê, ek dink in die 7 jaar groot verdrukking gaan ons ook nie gaan oorlog maak in die land van Israel nie. Ons is te ver daar vandaan en ons gaan dit aan hulle besig hou met hulle eie dinge. Glo ek sal gebeur met Suid-Afrika. Dit is my antwoord vir jou, Shale. Karels vra, sal daar dan nie Christen in 1000 jaar vrederyk ingaan? Almal wat die 1000 jaar vrederyk ingaan van die skaapnasies is almal nie Christene. Ek bedoel, as hulle Christene was, dan sal hulle ons nou almal gered gewees het en hulle sal ons nou almal gesterf het in die 7 jaar groot verdrukking onder die antichrist, want hy gaan die Christene doodmaak in die 7 jaar groot verdrukking. Kyk, die saak staan so. Daar is vandag 7.6 biljoen mense op aarde, Karl, waarvan 2.3 biljoen, soos net, net onder 1/3, is Christene. Nou, as ons sê Christene, baie kan nominale Christene is, ons weet mos nie veel is wedergebore nie. Maar die gevolg is, dat ons praat van ten minste 1 tot 2 of 1,5 tot 2 biljoen mense, wat sal weggaan met die wegraap. Dan bly daar nog steeds oor op die aarde, oor die 5 biljoen mense, in die dae van die 7 jaar groot verdrukking. Van die 5 biljoen weet ons dat die helfte van die aarde volgens Openbaring 9 en ek het nog in my boek Openbaring verduidelik, die aanlopende tekste van Openbaring 13, vind ons dat 1/4 van die aarde gaan sterf in 'n 3,5 jaar periode, wat beteken daar is nog 1 biljoen sal ook nie meer daar wees nie. Nou is bykans die helfte van die aarde is nie meer daar nie. En die mense wat gered word gaan martelare wees, want ons lees van hierdie mense, dat hulle word deur die antichrist doodgemaak, want in Openbaring, hoofstuk 7, word gepraat oor hierdie mense, en daar word 'n vraag gevra oor hierdie mense. Die vraag wat gevra word is, hierdie mense, hierdie groot skare wat hier kom, eerstens word gesê dat hulle is die martelare, in Openbaring 6, sê ek het die siele gesien, vers 9, van die wat gedood is ter wille van die woord van God, en die getuienis wat hulle gehaat het. So, en hulle word gegee wit kleer, en hulle moet 'n bietjie wag. Maar dan in hoofstuk 7, lees ons in die dae van die groot verdrukking, want daar staan, waaruit kom hulle, vers 14, hy sê hulle kom uit die groot verdrukking. Wie is hulle? Hy sê, 'n menigte, vers 9, van Openbaring 7, wat so groot is, dat niemand kan hulle tel met al die nasies, stamme, volke en tale. So, baie mense gaan tot bekering kom, maar hulle gaan sterf. Hulle gaan met hulle bloed betaal. En so kom ons in Openbaring hoofstuk 20 vers 4, lees ons die woord van die Here sê, en ek het trone gesien, dat is nou wanneer die 1000 jaar vrederyk begin, nie, aan die einde van die 7 jaar groot verdrukking. Hy sê, en hulle daarop gaan sit, en aan hulle is die oordeel gegee, en ek het die siele gesien, van die wat onthoof is, oor die getuienis van Jesus, en die woord van God, en wat die dier en sy beeld nie aanbid het nie, en die merk op hulle voorhoof, en op hulle hand nie ontvang het nie. En hulle het geleef en as konings geregeer saam met Christus die 1000 jaar lang. So hierdie Christene wat tot bekering kom in die 7 jaar groot verdrukking, hulle is martelare, hulle sterf, hulle betaal met hulle lewe, met hulle eie bloed. Hulle die wegraping gemis, hulle het, as hulle tot bekering gekom het voor die wegraping, en so hulle deel gehad het, en hulle het nou agtergebly. Maar in die 1000 jaar vrederyk gaan daar ons nou baie mense tot bekering kom en daar gaan miljoene mense Jesus natuurlik tegemoet gaan in Jerusalem, omdat hy die aarde gedeeltelik gaan herstel en sy koninkryk vestig. Die verbasendste ding van alles hier is dat ons lees aan die einde van die 1000 jaar vrederyk in vers 7 van Openbaring 20, en wanneer die 1000 jaar volëindig is, sal die Satan uit sy gevangenis ontbind word en hy sal uitgaan om die nasies te verlei wat in die vier hoeke van die aarde is, die Gog en die Magog, om te versamel vir die oorlog en die getalle soos die sand van die see. Dit is verskrik om te dink, mense het 1000 jaar, waar die duivel in die afgrond, in abyssos gebind is, op Openbaring 20 vers 1 sê,
Ek sien 'n engel uit die hemel kom, met die sleutel van die afgrond, met 'n ketting in sy hand, uit die draak gegryp, die ou slang wat duivel en Satan is, en het hom gebind 1000 jaar lank in die afgrond. Dit is Labissos. Dit is 'n plek onder in die aarde waar die demone gevangene gehou word. Dit is 'n plek wat brand met vuur en met rookdamp en swaal, soos ons sien in Openbaring hoofstuk 9, is 'n verskriklike plek om in te wees. En nou vind ons uit dat die duivel is vir 1000 jaar daar. Nou dink ons dat hierdie 1000 jaar op aarde gaan baie mense tot bekering kom, ja, daar gaan, maar baie gaan nie tot bekering kom nie. Want die Bybel sê wanneer hy losgelaat word, gaan hy baie mense bring om saam met hom te kom oorlog maak teen Jesus, wat hy vir 'n kort tydjie losgelaat word. En ons verstand gaan ons te bowe, hoe is dit moontlik dat 1000 jaar van vrede op aarde sonder enige oorlog? Onthou die 1000 jaar vrede reik volgens Jesaja 9 en ook Jesaja 11. Is 'n vrederyk waar Jesus op die troon van Dawid sal sit in Jerusalem, saam met Dawid. Dawid sal ook by hom wees, want die Here gaan hom uit die doodheid opwek volgens Jeremia se profeseë. En Dawid gaan 'n prins, hy gaan 'n vors wees saam met Jesus, gaan saam met Jesus regeer, baie ander ook. Maar in daai tyd sou mense nog gedink het dat mense op die aarde daar's nie oorlog nie. Die diereryk het verander. Jesaja hoofstuk 11 vertel vir ons dat die metabolisme van die diere verander, dat 'n leeu gaan 'n strooi eet soos 'n os. En ons sal gedink dat almal gaan in vrede tot bekering kom, maar dit het nie gebeur en die vraag is waarom nie. Nou kan net een antwoord wees. Die sondige natuur van 'n mens. Dit wys jou, jy kan in 'n situasie wees waar daar geen demoon, geen gevalle engel, geen Satan is. En nogtans verhard die mens sy hart om die Here te volg. Het sy lewe met die Here reg te maak. Vreeslike ding, is 'n geweldige ding, maar dit is 'n waarheid, want hierdie bewys dit. So die 1000 jaar vrederyk bewys aan ons dat selfs 1000 jaar sonder die duivel gaan nog baie mense nooit die Here aanneem nie. En natuurlik, hulle sal voor die wit troon gaan staan, want vers 11 sê ek het 'n groot wit troon gesien. Nou, hier is natuurlik 'n saak, en dit is, ek sien hier so iemand vra vir my, kom daar 'n merkteken dwars oor die wêreld, gaan die Jode dit ook neem? Hulle maak dit vir nou baie moeilik om uit te kom by Amerika, want ek het 'n baie belangrike ding vanaand om oor te praat, so ek gaan nou gou probeer om net gou hierdie vraag te antwoord, dan wil ek aangaan oor Amerika, want ek het 'n baie belangrike ding om met julle te deel vanaand oor Amerika se rol in die eindtyd. Die merk, die 666, daar is 3. Daar is die naam, die merk in die getal. Lees mooi wat sê Openbaring 13. Hy sê hy wat die merk of die naam of die getal van die dier het. Laat hom die getal van die dier bereken. Vers 18 van Openbaring 13 sê, want dit is die getal van 'n mens en sy getal is 666, 666. So die Here gee nie vir ons die merk of die naam. In Openbaring 20 sal hy ook sê, en die martelare, hulle het nie die merk of die naam of die getal van die antichris ontvang nie. So om jou vraag te antwoord, ons het net die 666, ons weet nie nou, soos ek nou met jou praat, wat die merk of die naam gaan wees, ons kan maar net dink, ons kan raai, maar dit gaan bespiegeling wees, ten beste is, gaan dit net bespiegeling wees. Gaan die Jode dit ook neem? Wel, niemand kan koop of verkoop nie, so baie Jode gaan ook daai getal neem, die merk of die naam. Baie gaan hom aanvaar en hom glo, baie Jode gaan dit doen, en baie gaan dit nie doen nie, en die mense wat dit nie doen nie, hulle gaan sterwe, en daar's baie Jode wat dit nie gaan aanvaar nie. En as baie Christene wat tot bekering kom in die 1000 jaar vrede, in die 7 jaar groot verdrukking na die wegraping, wat tot bekering gaan kom, en hulle gaan ook weier om dit te aanvaar. Dis hoekom jy voortdurend in die boek Openbaring lees jy, die wat die woord van God onderhou, Israel, die Jode, en die getuienis van Jesus bewaar. Dis die Christene, want die Jode wil die woord onderhou soos wat hulle die woord het, en die Christene wil die getuienis van Jesus onderhou. So die Bybel praat voortdurend in die boek Openbaring van hierdie twee groepe, van Israel
en van kinders van die Here wat tot bekering kom in die senior groot verdrukking. So, ja, baie mense gaan die vertaal neem, daar is ook een waarschuwing wanneer die engel in die lucht vlieg, in Openbaring 14, en die mense waarsku dat hulle dit nie moet ontvang nie, want dan gaan daar een geweldige straf vir hulle kom. So, wat ek nou wil doen is, wat betref Amerika, kom het ek het geveel paar dinge sê rondom Amerika, behalwe dat Amerika een geweldige groot sendingkrag in die wereld is, en Amerika vriend van Israël is, want onthou, wat Israël op die oomblik beskerm, is sy vriende. So alle lande wat pro-Israël is, wat goed is vir Israël, dit speel een geweldige rol, want dit beteken natuurlijk nou ook, dat dit help Israël in sy bestaan as 'n volk op die oomblik. En die Here seën volke wat Israël seën. Daarom is Amerika een van die meest geseënde lande in die wereld, selfs tot vandag toe. Maar hier is nou 'n derde saak. En dit gaan oor Amerika's rol in die tyd van die einde. So, die vraag wat ek baie keer van my gevra word is, maar Pastor Raymond sê vir my, wat se rol gaan Amerika speel in eindtyd profesie? My antwoord aan jou is, dink eers wat het Dr. Tim LaHaye gesê. Hy het gesê voor sy dood, hy het gesê, one of the hardest things for American prophecy students to accept is that the United States is not clearly mentioned in Bible prophecy. Ek wil so ver gaan om te sê, they are not mentioned at all in Bible prophecy. Glad nie. En om te sê, dis die ene met die arendsvlerke, en die arend daar, asseblief, daar bestaan nie so iets nie. Tim LaHaye was heeltemal korrek. Daar word geen melding gemaak van Amerika in die 7 jaar groot verdrukking na die wegraping van die kerk nie. Nou, natuurlik kan ons ook sê, miskien is dit wat Amerikaanse volk is maar 250 jaar oud, een bietjie ouder as dit nou, van die tyd van Columbus af, maar ons praat van as hulle as 'n volk gekonstitueer is. Maar kom ek gee vir jou 'n paar moontlike verklarings, hoekom die grootste, sterkste land in die wêreld vandag nie 'n rol kan speel in die 7 jaar groot verdrukking, wanneer die Antichrist sy verskyning gaan maak om vir Israël te help, want onthou Israël gaan vriende bitter nodig hê in die 7 jaar groot verdrukking, en hy gaan nie vriende hê nie, want die mense wat agtergebly het is nie Christene nie. En so die Christene is allemaal hemel toe, 2 biljoen mense is met die wegraping hemel toe, 1.5 miljoen, ons het nie die getal nie. Maar kom ek gee vir jou 'n paar moontlike verklarings. Eerstens, dit kan wees dat Amerika gaan ingekorporeer word, gaan ingesluit word in die Europese koalisie. Dan praat ek van die EEG lande. Want Dr. John Walford, hy wil dit nogal dink, dat dit ook een van die redes kan wees. Kyk, waar kom Amerikase wortels vandaan? Uit Europa. Ek wil ons mos Christopher Columbus, wat mos met die skip oor die Atlantiese Oseaan is. So hulle wortels kom uit Europa uit. En hulle het baie sterk bande met baie, baie Europese lande. So daar is geweldige sterk verhouding tussen Amerika en baie lande in Europa, veral wat betref ekonomiese vooruitgang vir baie Europese lande en ook vir Amerika. So dit mag wees dat Europa vir Amerika gaan stil hou in die 7 jaar groot verdrukking, wat onthou die Antichristse koninkryk sluit Europa in, soos wat ons Europa ken vandag, die grootste deel by verre, die grootste deel van die Europese lande. So dit mag wees dat terwille van sy verhouding met Europese lande, sal hulle nie wil betrokke raak met die antichristse werksamhede nie. Dit is een moontlikheid. Hier is ook 'n tweede moontlikheid, en dit is dat Amerika kan oorgeneem word deur vyandelike magte, of kan ek sê, magte van buite, bedoelende dat daar is diegene wat glo dat Amerika gaan hulle invloed in die wêreld verloor in die tyd van die groot verdrukking. Ek is in geval een wat het glo, ek het geen twyfel daaroor nie, omdat die Bybel stil is oor die toekoms van Amerika as 'n rolspeler. Beteken dit dat daar magte van buite is
wat Amerika gaan dwing om stil te blijven, zijn mond te hou en te blijven waar hij is. So dit weet ons mos nou ook, dit gaan ons nou maar net een raaiskoot wees. Maar nou is hier de derde moontlikheid, en dit is die moontlikheid van een dirty bomb, of een atoombom op Amerikaanse bodem. Kan jij denken, als in Wall Street, als in New York, als daar moet een atoombom in Amerika val, in Chicago, of in Las Vegas, nie slechte idee vir baie mense wat sal sê weens die moraliteit nie, maar wil ek sê, as jy dink in termen van Amerika, sy economische hub in New York, as daar moet een atoombom val, wat gaan word van die landse ekonomie? Californië, Chicago, as daar moet atoombomme daar ontplof, een dirty bom moet daar val, wat gaan gebeur? Want so'n bom gaan nie net miljoene mense doodmaak nie, of sulke bomme nie, maar dit gaan die ekonomie totaal lam lê. Ek bedoel, een virus, as jy dink, COVID-19 virus, lê die hele Amerika lam, een virus. Kan jy dink, wat gaan een atoombom doen aan die land? So, is dit moontlik, dat met wat in die wereld op die oomblik gebeur, en dat Iran Amerika so haat, dat iemand dit gaan recht kry, in die dag van die groot verdrukking, of in die dag voor die groot verdrukking, dat die atoombom in Amerika gaan val, of atoombomme, dat daar dinge gaan gebeur, ons weet nie. Ten beste is dit maar net weer een raaiskoot, oor hoekom hulle nie een faktor gaan wees nie. Maar nou is hier een ander saak. Kan dit wees, en hier is nog een punt om oor te dink, dat Amerika, en dis my vierde gedachte wat ons net oor moet praat vir 'n oomblik, dat Amerika so een moreel raak, dat hy so besmet word deur morele verval, dat jy een situasie het waar dat die Here sy hand van die land gaan wegneem, soos wat het op die oomblik is. Ek bedoel, Amerika se morele kompas blyk nie meer te fokus op ware moord nie. As jy maar net dink aan Hollywood en dergelike dinge, wat die landse gewete besmet, as jy dink aan die 3 miljoene aborties wat in die land toegepas word, en as jy dink aan die homoseksualiteit in die land, en dat dit gewetig is in baie state, wat sy impact het op die landse moraliteit moet het, so is het moontlik dat het nie 'n invallende mag nie, maar dat het morele verval is, die sedeloosheid van Amerika, dat dit eintlik die volk gaan lam lê, dat hulle nie kan opstaan, wanneer die antichrist sy verskyning maak, om enigiets te sê op die wêreldtoneel nie. Kyk, een ding moet jy weet, Amerika het op die oomblik, ons praat van so 330 miljoen mense, dis hoe groot Amerika is in sy 50 state, 330 miljoen mense, dink daar oor dat jy praat van 107 tot 115 miljoen christene, wat beteken dat as die christene weg is, wie bly oor? Mense wat nie pro-Israel is nie, want die christene is pro-Israel. So, een mens wonder net, as die Here sy seun gaan wegneem, gaan die volk in totale immoraliteit verval, soos wat het maar vir ons blyk te wees in baie opsigte in Amerika soos ons al vandag ken. Maar dan is hier een baie belangrike laaste punt wat ek wil maak. En dit is, die wegraping kan Amerika impotent maak. Die wegraping gaan Amerika lam lê. Jy kan daarvan verseker wees. Daar is geen twyfel daar oor nie. Want wanneer die wegraping gaan plaas van 1 Tessalonisense hoofstuk 4, lees ons dat die wat in Christus wat gesterf het, sal opstaan, daarna sal ons wat in die lewe oorbly, saam met hulle in wolke weggevoer word, die Here tegemoet in die lig. En hier sien ons dat 3 miljoen Amerikaanse burgers gaan opgeraap word met die kerk van Jesus Christus en gaan hemel toe in een oomblik. Jy praat van
tussen 80 en 110 miljoen mensen. Ik bedoel, mensen wat werken in bezigheden in die landse economie, om die landse economische wielen aan die rol te hou. En dan moet je ook in gedachte hou, dat die lucht en die sout van die aarde gelovig is. Hulle is niet meer daar nie. Die godvreesende mens is weg. En die meeste mensen wat nou achterblijven, is goddeloos en sondaars. So, ek wil denk, dat een van die grootste redes, en ek het in my eie hart, hieroor het ek absoluut geen twyfel nie, dat die wegraping die een ding gaan wees, wat gaan veroorsaak, waarom Amerika nie vir Israel gaan ondersteun, wanneer die antichrist sy verskyning maak om Israel te verdelg van die wêreldtoneel. Meer as enig iets anders wil ek ten eerste sê, glo ek dat dit die wegraping is. So Amerika het nie een rol te speel in die eindtyd nie. Daar is nie een tekst in die Bybel nie, daar is geen skrif bewys dat Amerika in die eindtyd een rol te speel het nie. Jy kan kom met enige tekst in die Bybel, en dan ga jy maar moet uit verband uitneem. As hy uit context en verband is, kan het nie water in. Ek sien niet iets hier deurgeflits. Iemand vraag hierso, Yellowstone is tans ook meer actief, maar verwachting, as die vulkaan uitpas, sal het ook klein na miljoene sterftes, en dit is heeltemal correct, Dirk. Maar ek bedoel, dit gaan ons nou nie die hele Noord-Amerika uitdelg, dit gaan ons nou maar nie die staat waarin dit is, gaan dit ons een geweldige rol speel, en daar is miljoene wat gaan sterf, maar dit gaan nie Amerika as een continent, ek praat nou van die hele Noord-Amerika, dit kan nie een hele Noord-Amerika continent lam lê nie. Natuurlijk sal het een slag wees. En nou sien ek iemand vraag, of sê, hierdie laaste punt is baie insiggewend. Nee, baie dankie, Elsie. Ek denk dat ons vir onszelf net moet sê vandag is, die lande wat een geweldige rol gaan speel in die laaste dag, en dit kan jy maar verseker weet, is die koninkryk van die antichrist. Die lande lee in Suid-Europa vooral, van Engeland af, reg oor Suid-Europa tot by Turkije, Klein-Asië, en dan natuurlijk jou lande, as jy denk aan jou stamlande, Kazakhstan, Afghanistan, Pakistan, Kazakhstan, al jou stamlande, en dan jou Midde-Oosterse lande, Iran, Irak, en dan ook jou Noord-Afrika lande, praat jy van die hele Noord-Afrika, ons praat van Marokko af dwars deur tot by Egypte, en dan as jy gaan naar die Persische golf toe, en jy beweeg naar lande toe, soos vir argument onthalwe, na Indië toe, nou die oorlog van Daniel 11, is een baie belangrike oorlog, want die antichrist gaan probeer om Israel te verdelg van die aarde af, maar voordat hy dit kan regkry, gaan die Here gee, dat daar opstand teen sy koninkryk kom, uit die noorde en die ooste van sy koninkryk. Nou noord en oos, van die herleefde Romeinse Rijk wat moet kom, want dit is op die oomblik besig om gevormd te word in ons wêreld. Noord van die Romeinse Rijk is die grootste land op aarde, Rusland. En oos van die Romeinse Rijk het jy Indië en China. Is die twee grootste lande na die ooste op aarde. En die antichrist sal met baie van hulle oorlog maak, en die Bybel sê, en hy gaan van hulle oorwin met al die lande wat hom help. En dan gaan hy, sê Daniel 11, met hulle allemaal saam, teen die prachtige land, die land Israel, gaan hy dan optrek om met hulle oorlog te maak. So, as ons vraag, watter lande is neutraal, wat ons wel weet, die enigste land in die Midde-Ooste wat neutraal gaan wees, grotendeels, in die dag van die sielaarvloed verdrukking, kan net Jordanië wees. Nou, in Bybelse tyd, wat die naam nie, so bestaan Jordanië nie. Ek praat nie van die Jordaanrivier nie. Jordanië is aan die ander kant van die Jordaanrivier, in die land Moab, Edom en Ammon. Nou, ons ken daai drie, Moab, Edom en Ammon, ken ek en jy vandag. Ons ken dit as Jordanië. En Jordanië vorm ook een buffer, tussen Israel en Irak, Iran. Hy sit soos een buffer daar. En Edom, wat in die suide is van Jordanië, gaan een plek wees waar miljoene jode, waarvan Jesus spreek, hierso in Matteus hoofstuk 24, dan sê Jesus,
En ek haal nou self aan wat hy sê. Hy sê in vers 15, wanneer die gruwel van die verwoesting, waarvan gespreek is die profeet Daniel, sien staan in die heiligdom, dat hy wat lees oplet. En dan sê Jesus, dan moet hulle wat in Judea is, nie in Suid-Afrika, in Amerika of in Latyns-Amerika nie, die wat in Judea is, dis die Jode, hulle moet vlug, en die wat op die dak is, moet nie iets in sy huis gaan haal nie, weet die vrou wat swanger is en soog, bid dat julle vlug nie op die winter, of op die sabbat plaas, want die sabbat kon jy nie verder as 1,5 kilometer reis nie, so hoe ver kan jy hardloop op die sabbatdag, as die antichrist met sy instromende macht op die dag gaan kom, en in die winter, en vrouwens wat moet soog, en wat swanger is, want dan sê Jesus in vers 21, die volgende vers sê, want dan sal daar groot verdrukking wees, soos daar van die begin van die wereld af tot nou toe nie gewees het, en ook nooit weer sal wees nie. So hier is die saak, Jordanië is neutraal, en natuurlik jou baie van jou skaapnasies, hulle is neutraal. My verstaan van wereldgebeure soos ons tans is, is dat Amerika sal een neutrale land wees in die dae van die 7 jaar groot verdrukking. Net soos Centraal-Amerika, en ek praat nou van lande soos Panama, Honduras, Guatemala, en dan ook Suid-Amerika. Ons praat van lande soos Argentinië, Chili, baie van die lande, Bengota, Brazil, Ecuador, Lima, Peru, al die lande, die meeste van hulle, hulle is allemaal skaapnasies. En dan het ons baie lande in Suider-Afrika, Zambië, Namibië, en baie van die lande, hulle gaan skaapnasies wees. En dan baie van jou eilandlande, lande soos bijvoorbeeld Nieu-Seeland, Australië, so die skaapnasies gaan op baie plekke van die aarde wees, en hulle sal die voorreg hê om dan die 1000 jaar vrede in te gaan. So wat Amerika betref, ek dink dat Amerika sy posisie gaan heel waarskynlik net neutraal wees, en daar is geen profesie wat regverdig dat Amerika een groot rol te speel het in die dae van die antichrist nie. Ek sien net gauw een vraag ingekom van Pieter, sal die antichrist uit Turkije kom, en na aanleiding van die troon van Satan wat in Pergamus is, baie goeie vraag, daar uit Openbaring 2 uit, kom het ek net vir jou sê, die Satanse troon bly nie daar nie, want die Satanse troon was nie altyd daar gewees nie, sy troon het hy gevestig in Babylon, en dis nie vallei van Mesopotamie, dit is Irak, Iran en Syrië. Dit is waar die troon van Satan is. Ja, hy het dit tydelik geskuif, soos wat ons daar lees in Openbaring 2, maar Turkye is nie die land wat die groot aanval gaan loods van die antichristen. Wat ons wel sien is Syrië, speel een geweldige rol, want onthou, dit is hierdie lande wat die basis is van Satan se opstand, wat hy die mense opgewek het teen God deur al die eeuwe heen. Maar vriende, ek moet vir jou sê, ek kan dit nie glo nie, dat een uur is bykans verby, en ek het een of twee baie belangrike dinge wat ek net onder jou aandag wil bring. Ek wil net vraag, die van julle wat na ons hele openbaring reeks kyk, ons het die afgelope tyd duisende mense sien ek nou, om eintlik baie eerlik met jou te wees, ons het by die 10,000 mense wat die afgelope 4-5 dae gaan kyk het na ons video's, en ek is baie verbaas om dit te sien en baie dankbaar teenoor die Here. En ek het baie jare gewerk, ek werk al 42 jaar met die boek Openbaring, en jy kan die hele reeks gaan kry by RaymondLombard1woord.com, / Openbaring, daar is al die video-opnames wat ek gemaak het van my Bybelskool hier in Parel, Kaapstad. Ek sal graag wil hê, Jack, my IT-man, vraag vir my, om vir julle te vraag om dit te like en te subscribe. Jack sê, dit sal baie help vir dit waarmee ons tans bezig is om die woord baie bekend te maak. Die goeie nuus is, as Jack nou net kan vinnig beweeg, ons het reeds die eerste 9 hoofstukke van Daniel klaar opgeneem, wat ek klaar dit uitgeleid, tekst vir tekst, en ek kan nie wacht dat Jack dit vir ons laai, op die internet, dat mense dit op YouTube ook wereldwijd kan kry, en ek is baie opgewonde daar oor, en dan wil ek net vir jou sê, die rest van wat jy wil kry, kan jy maar gaan kyk onder Raymond Lombard Ministries, en baie van julle, ek sien mense laai honderde van my artikels af, jy kan by RaymondLombard.com, kan jy nou letterlik gaan, en jy kan honderde van my artikels aflaai, en van die boeke wat ek geskryf het, en het is in baie tale vertaal, het is gratis op die internet by RaymondLombard.com. So as jy dit aflaai, jy kan het gaan aflaai, jy kan het lees in Engels, in Afrikaans, dit is alles daar, en ek het gratis beskikbaar gestel, sonder enige kostes, om die woord van die Here uit te kry. Dit is my hart en my passie, dat mense
by die woord van die Here sal uitkom. Wil jy nie iemand nooi en ook op jou Facebook vir volgende week, wanneer ek met jou gaan gesels. En ek weet daar's baie vrae wat mense het. En volgende week wil ek nou al vir jou sê, gaan ek met jou praat oor God se profetiese tydskedule. Hoe lyk God se profetiese tydhorlosie? Ander woorde, van vandag af waar ek en jy nou in wêreld gebeure is, vorentoe. Nou ja, my tyd is op, ek is jammer Elsabeth, ek moet gaan, ek het 2-3 sekondes, mag die Here jou seën, die vrede van die Here, volgende week, dan maak ek en jy weer so, dan kom ons weer by mekaar, hierso by, wat sê die Bybel, God seën jou, en tot volgende week, en onthou, jy is baie welkom te gaan kyk, daar vrijdagochtend, by RaymondLombard.com, skynstreep live, na ons kruisigingsdienst, die koning van die dorings, die Here seën vir jou, tot volgende week. Seën.